Frans Johan Pretorius hier in my reeks oor mites oor die Anglo-Boereoorlog. 'n Mite is 'n storie wat as die waarheid voorgehou word. Daar is elemente van waarheid daarin, maar 'n volk gebruik mites om hulle nasionale bewussyn te koester. Mite nommer 1 uit die Anglo-Boereoorlog. Alle burgers was skerpskutters. Dis veral in Europa wat so geglo is. Nie waar nie. In 1896, na die Jameson-inval, het 'n opname bewys dat 41% van die Transvaalse burgers nie oor gewere beskik het nie en die res se gewere was verouderd. Die twee boereregerings het toe met 'n grootskaalse bewapening begin. Maar hoewel die boere in die veld 'n oog vir terrein ontwikkel het en op jag staat gemaak het, word nie almal binne 3 jaar skerpskutters nie. Ook omdat daar op die plase nie altyd voldoende patrone beskikbaar was nie. Teen Kersfees 1899, 2,5 maande na die uitbreek van die Anglo-Boereoorlog, het die boere al 40 miljoen patrone weggeskiet. Minder as 800 Britte het gesneuwel en skaars meer as 2600 was gewond. Alle boere skerpskutters? Nee. Daar was skerpskutters, daar was goeie skuts, maar nie alle boere was skerpskutters nie. En in die hitte van 'n geveg het selfs skerpskutters nie altyd voldoende tyd gehad om korrel te vat nie.